Jou daaglikse CLF inspirasie. Nooit te jonk. Niemand mag op jou neersien omdat jy jonk is nie, maar wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld in woord en gedrag, in liefde, geloof en reinheid. 1 Timoteus 4 vers 12. Gister het ons gelees dat Timoteus 'n jong man was. Paulus skryf van hom dat hy nog steeds 'n voorbeeld vir ander mense kan wees. Niemand hoef op hom neer te sien nie. Hy moet deur sy gedrag wys dat hy liefdevol is, 'n vaste geloof het en 'n rein lewe lei. Miskien is jy ook nog jonk. Soms voel jy minderwaardig en dink dat jy nie oud genoeg is om vir God se koninkryk te werk nie. Jou jare tel nie by God nie. Enige een wat 'n opregte kind van die Here is, kan vir hom werk. As jy die behoefte het om vir ander van die Here te vertel, bid tot God en hy sal jou help om te sê wat jy moet. Hoe meer jong mense van God getuig en volgens sy wil lewe, hoe beter sal dit in ons samelewing gaan. Kom ons bid saam. Here Jesus, al is ek nog jonk, gebruik my om vir U te werk. Amen.